So ek het gister sekerlik weer 'n baie teer puntjie aangeraak toe ek gesê het dat ons as mens is in beheer van hierdie aarde. Dit is ons verantwoordelikheid. Wel, ek sê dit nie. Die Bybel sê dit. God het die heerskappy aan die mens gegee. Gelukkig met sy vermoë en potensiaal en alles wat geskaap is om ons in die verantwoordelikheid te help. Wat ek dink die mens nie verstaan nie. Wat ek dink die mens, ek, jy, almal in kluis, nie reg gekry het nie. As ek kyk na die omstandighede in my lewe, om my, in die wêreld, dan sien ek in die groter prentjie glad nie vrede, vreugde, eenheid, harmonie, onvoorwaardelike liefde nie. Ja, sporadies hier en daar en nou. En dis hoekom ek die vraag vra. As iets nie werk nie, dan moet ons terug aan drawing board toe en sê, maar waar mis ons as mens dit? En ek weet die mense hou nie daarvan as ons met die vrae begin vra nie. Maar ek sê, kom ons raak vir 'n slag eerlik met onsself.